Goeienaand julle almal, baie baie welkom. Ek wil net gou seker maak, kan julle my hoor? Ah, wonderlik. Baie baie welkom aan elke liewe persoon wat vanaand hierso is. Jy is op die regte plek. Hierdie gaan 'n baie interessante aand wees. As jy nuuskierig is oor wat doen al hierdie digitale bemarkers in Suid-Afrika wat so dollars verdien aanlyn, vanaand gaan ons vir jou wys en ons gaan vir jou vertel. Dankie vir die bietjie tyd wat julle aan ons afstaan en ek is sommer baie opgewonde. En vanaand gaan ons gesels oor vryheid met 'n aanlyn inkomste. Jy is in die huis van baanbrekers. Wat is 'n baanbreker? Daar's 7500 van ons reg oor Suid-Afrika, 58 000 reg oor die wêreld en 1400 van ons hier op ons WhatsApp groep. En wat het ons gedoen? Ons het die ou baan gebreek van sukkel. Nou, as jy vanaand hier is en jy so bietjie keelvol daarvoor om nie rekeninge te kan betaal nie, moeg vir tekorte, moeg gesukkel, moeg vir daai salaris wat te klein is, dan is jy op die regte plek. Want dis wat baanbrekers, dis wat ons gedoen het. Ons het daai ou siklus van sukkel gebreek en ons het 'n nuwe baan gebou met 'n semi-passiewe inkomste. Hoekom? Vir ons families. Want ons kan nie bekostig dat ons familie sukkel nie. Nou al wat jy nodig het, is 'n selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar. Dis al wat jy nodig het. En weet julle hoe baie mense leen gou-gou 'n rekenaar by die familie net om hierdie aan die gang te kry? Dit's net daai drie goedjies wat jy nodig het. So ons het twee aanlyn klaskamers, 'n Engelse ene en dan het ons 'n Afrikaanse ene ook onlangs begin. Nou die eerste vraag wat ek vir jou wil vra vanaand, gaan vir jou 'n paar vrae vra is: hoe veilig is jou inkomste? Skep vir jou multiple income streams. Ek weet nie van julle nie, maar die groot fout wat ek gemaak het vir al die jare, is ek het net een inkomstestroom gehad. Net een. En raai wat gebeur? Toe verloor ek my een inkomstestroom. En toe hy weg is, toe is ek in soveel moeilikheid, die bank kom vat my kar en ek kan nie my kinders skool toe vat eers nie en ek het nie 'n inkomste nie en ek kou letterlik my naels, net een inkomstestroom. En vandag het dinge so verander dat jy vir jou 'n tweede, 'n derde, 'n vierde en 'n vyfde inkomstestroom ook kan kies. En dis wat jy wil doen sodat jou inkomste veilig is, want as die een vou, dan het jy die tweede ene of die derde ene of die vierde ene. En dis die doelwit. So ons gaan vanaand daaroor gesels. Nou wat as jy R30 000 'n maand ekstra kan verdien? Met jou selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar. Wat gaan dit vir jou gesin kan beteken? Gaan dit 'n verskil maak in julle gesin? Maar voordat ons verder gaan, julle, hier's die ding. Ons deurbraak is ons Abba Vader. Daar's baie goed daar buite wat ons kan doen. Daar's baie projekte wat ons kan aanpak. Maar die groot ding is, Vader is ons bron en hy is ons deurbraak. So voor ons verder gaan, kom ons bid net gou-gou 'n bietjie saam. Kom ons sluit gou die oë. Abba Vader, dankie vir die voorreg om by mekaar te kan wees. Vader, hier's baie van ons vanaand wat 'n deurbraak, 'n groot deurbraak nodig het in ons lewens, Vader. Omdat ons moeg is vir die verlede en moeg vir sukkel en moeg vir tekorte. Maar Vader, U is die beste besigheidsman en U is die deurbraak en U is die bron en ons kom vra vanaand dat U vir elkeen van ons sal wysheid en insig en openbaring gee, Vader, wat om te doen sodat ons daai finansiële deurbraak by U kry, want dit kom van U af aan die einde van die dag. En ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Daar's hy. So weet julle wat, 'n mens is op 'n partykeer op 'n plek wat jy opgehou droom het, opgehou hoop het, as jy in daai maalkolk vasgevang is van te min, tekort. Jy kou jou naels, jy slaap nie in die nag nie. Maar vanaand gaan ons gesels oor hoe kan jy dit regkry om 'n ekstra R30 000 te verdien sodat jy uit daai situasie uit kan kom en dinge makliker kan maak vir jou familie. Nou T. Harv Eker is 'n miljonair en hy het gesê, "If you're not making as much money as you'd like, it's because there's something you don't yet know." En ek het gesien dat mense geld maak aanlyn, maar ek het nie geweet om daarby uit te kom nie. Nou my naam is Renet, ek en Frans van die kinders bly in Tzaneen in Limpopo en ek het begin met die Legacy Builder program in September 2024. Presies oor hierdie punt, want ek het gesien die ander ouens maak geld aanlyn. Ons is op 'n stukkie plaas. En wat maak jy as jy op 'n plaas vasgevang is? Jy moet 'n plan maak. En vir my was aanlyn die oplossing, want dit gaan beteken dat ek dan by die huis kan werk of van die plaas af kan werk, en ek het dit reg gekry. En van September 2024 af tot nou toe kry ek dit reg om elke maand baie geld te maak. En ons gaan vir jou wys hoe dit werk. Nou, die digitale goedere ekonomie is besig om te ontplof. En ek gaan vir jou wys wat is dit presies. Maar kom ons gesels gou oor die eerste ding. Wat is digitale goedere? Wat is digitale produkte? Mense kan nie meer funksioneer sonder die internet nie. Het jy dit al agtergekom? As die krag af is en jou Wi-Fi is af of die internet is af, dan jy kan nie eens jou banking doen nie. Jy kan nie jou banking doen sonder Wi-Fi nie. Ons almal het hierdie fantastiese banking apps op ons fone. Ons maak staat op dit. En baie van ons doen online shopping, bestel kos of klere online. So dit is nou 'n noodsaaklike. Dit is belangrik vir ons nou om Wi-Fi te hê. Besighede kan nie meer funksioneer nie. So die lewe het digitaal geword. En omdat alles nou aanlyn is, is daar tans 'n digitale goedere ontploffing in die ekonomie. Nou, hulle reken tans is dit 'n 124 biljoen dollar 'n jaar industrie en teen 2030, net 4 jaar van nou af, gaan dit 'n 416 biljoen dollar industrie wees. Maar kyk hoe hy groei. So dit is een van die vinnigste groeiende industrieë in die wêreld vandag. En dit is hoekom al hoe meer mense besig is om aanlyn oplossings te soek vir hulle finansiële situasies. So wat is digitale goedere? Dit is e-books en PDFs, storie- en resepteboeke, gidse, beplanners, opleidingsmanuals. Dis aanlyn kursusse en werkswinkels. Het jy gesien, jy kan nou tot leer om 'n prokureur te word aanlyn? Jy hoef nie meer universiteit toe te gaan nie. Dis lesse, opleidingsprogramme, membership sites, skole, universiteite, colleges. Dit val onder die kategorie van digitale goedere en digitale produkte. Templates and tools, Canva templates, email, social media designs, spreadsheets, dis alles digitale goedere. Digitale kuns en ontwerpe. Weet julle hoe baie geld maak party mense met digitale kuns? Jy kan dit nie glo nie, dis mind-blowing. Children's book illustrations, digital illustrations, paintings, character designs, logos, clip art packs, digital invitations. Het jy gesien, jy was nie meer 'n troukaartjie fisies nie? Dis nou is dit 'n hele fancy troukaartjie wat hulle, elektroniese troukaartjie wat hulle vir jou stuur, en as jy op hom klik en jy maak hom oop, oh my word, is daar foto's van die bruid en die bruidegom en die venue met 'n Google Map en alles is daar. Dis next level en dis waartoe die wêreld op pad is. Sagte ware en apps. Programme wat jou help om jou take te verrig. Games, editing tools, apps, allerlei apps. Ek meen, jy hoef nie eers meer 'n gym instrukteur te kry nie. Jy kry nou 'n app. Ek het vir my so een gekry. Jy klik op die app en jy kan van die huis af oefen. Hy werk tot vir jou program uit volgens jou liggaamsgewig. Dis amazing. So sagte ware en apps. So as jy sagte ware en apps gaan verkoop of as jy een kan design, gaan jy baie geld maak. En dis hoe baie mense multimiljonêers word aanlyn. Audio en video files, musiek, tutorials, sound effects, videos, subscriptions en memberships, toegang tot eksklusiewe inhoud, gereedskap, opleiding, gemeenskappe en ondersteuning. Julle, dis so maklik. Jy registreer op jou selfoon, kyk net daar, sit jou password in, create, jy word 'n lid en dan het jy toegang tot amazing inhoud en wêreldklas opleiding en wat ook al jy nodig het. En dan kry jy done for you digitale dienste. Ready-made sales funnels, ready to sell businesses, content creation, email marketing setups, sales page creations vir jou besigheid, payment gateway setups, automated marketing systems. So as jy 'n besigheid hardloop en jy wil daai besigheid 'n aanlyn besigheid maak, kan jy allerlei sisteme vir jouself koop op die internet om jou besigheid te outomatiseer. Nou, dit is wat veroorsaak dat mense miljonêers raak, want hulle gebruik al hierdie tot hulle voordeel. Dis net dat ek wat nou op 'n plaas bly en baie keer voel asof ek uit Noag se ark uitkom, hierdie is vir my vreemd. So toe ek navorsing gedoen het in September 2024 en gewonder het hoe kan ek geld maak aanlyn, was al hierdie goed vir my totaal en al Grieks. Maar ek het op iets afgekom wat baie interessant is. Maar kom ons kyk eers gou, hoekom is daar so 'n ontploffing in die digitale goedere wêreld? Hoekom? Want skeppingskoste het tot amper nul gedaal. Gereedskap soos AI, Canva, Notion en kursusplatforms het tegniese hindernisse verwyder. Enige iemand kan 'n kursus, 'n gids of 'n e-boek of enige ander produk skep. Jy kan vanaand, kan jy gou met Canva op die internet gaan en jy kan 'n e-boek gaan skryf. En as jy vinnig kan skryf, kan jy hom binne die volgende 2-3 dae klaarmaak en jy kan hom uitkry en jy kan hom verkoop. En as jy hom op die regte plekke gaan verkoop op die internet, gaan jy geld maak vir hom. So enige iemand kan AI gebruik en raai wat, dis lae risiko, want jy het nie skepingskostes daarvoor nie. Nou mense soek spoed, hulle soek gerief en hulle soek oplossings, want ons lewe in 'n tyd van kitskoffie. Ons wil nie meer wag vir dinge nie, ons soek dit nou. So die lekker hiervan is jy het onmiddellike toegang. Jy leer teen jou eie tempo as jy betrokke raak by hierdie goed. Jy het een spesifieke probleem vinnig opgelos as jy 'n produk gekry het wat vir jou werk en jy het gepersonaliseerde oplossings. En dit pas perfek by besige ouers, boere, werkende gesinne. Kom ons vat gou-gou 'n boer. Hy kry nou 'n app wat hy sy besproeiing kan aanskakel op die plaas van sy selfoon af. Ons seun werk vir 'n maatskappy wat dit design. So hulle gaan na 'n boer se plaas toe, hulle neem hom af met 'n drone, vra vir hom wat is al sy probleme en dan design hulle vir hom 'n app om sy plaas beter te bestuur van sy selfoon af. Dis amazing. And that is the future. So vertroue het verskuif van instellings af na individue toe. Nou mense vertrou nie meer net universiteite en groot handelsmerke en korporasies nie. Hulle vertrou eerder regte mense. Hulle soek herkenbare stories en hulle soek resultate wat aanlyn gedeel kan word. Nou dit is presies hoekom skeppergedrewe digitale produkte ontplof. As jy digitale produkte kan skep en jy kan arriveer op sosiale platforms en mense sien jy's 'n regte mens, koop hulle by jou. Maklik. Sosiale media het 'n verspreidingsmasjien geword. Platforms soos TikTok, Facebook, Instagram en YouTube verander alledaagse mense in opvoeders, afrigters en produkskeppers. Ek het nou die dag 'n baie oulike vroutjie in Amerika gesien. Sy het 'n resepteboek gaan skep. En sy daai resepteboek bemark sy. Sy bemark hom op TikTok deur net stories te vertel van hoe sy en haar ouma hulle almal kos gemaak het. En die volgende oomblik wil almal daai resep en sy staan by 'n pot en sy kook en sy maak die heerlikste tomatiesop en vertel dis haar ouma se suksesresep en die volgende oomblik wil almal dit hê en dan verkoop sy daai resepteboek aan hulle met al haar ouma se resepte in. Dis so slim. So enige iemand kan dit nou doen van enige ouderdom. En as jy een video maak wat suksesvol is soos sy, kan jy 'n klomp produkte op hom verkoop. Nou, het julle opgelet dat almal is op 'n selfoon, 'n tablet of 'n rekenaar? Hoekom? Dis die toekoms. So alles wat ons nodig het, kry ons nou deesdae op ons rekenaars. Die ekonomie het mense na eienaarskap toe gestoot. Hoekom? Ons het stygende lewenskoste. Het jy agtergekom jou salaris bly dieselfde, maar die lewenskoste word al hoe duurder en duurder? Ons het werksonsekerheid. Baie mense word geretrench vandag en baie mense is bekommerd, is ek dalk die volgende een wat my werk gaan verloor? Uitbranding. Mense is moeg. So hulle soek 'n oplossing om 'n semi-passiewe inkomste te genereer. Ons soek 'n ekstra inkomste. En as jy kennis het, kan jy daai kennis verkoop op sosiale platforms en jy kan betaal word daarvoor. So kennis het die nuwe kommoditeit geword. Ons het geskuif van wie die meeste hulpbronne na wie kan die probleem die vinnigste oplos. Mense betaal nie net vir inligting nie, maar hulle betaal vir duidelikheid, kort paaie en vir transformasie. Mense soek oplossings en as jy daai oplossing kan bied, gaan hulle jou betaal daarvoor. Nou julle, AI het alles versnel. Julle agtergekom, AI het nie net skeppers vervang nie, dit het hulle vermenigvuldig. Nou kan jy vinniger skep, jy kan jou persoonlike stempel op dit sit en jy kan maklik produkvalidering doen. En AI het 'n ontploffing veroorsaak en nie net 'n stadige toename nie, want jy kan vandag AI gebruik om enigiets te skep. My man het 'n kragopwekker workshop en ek het nou die dag met ChatGPT het ek vir hom 'n hele health and safety manual geskryf vir sy workshop. Ek het vir ChatGPT gevra wat is die nuutste wet rondom health and safety in 'n kragopwekker werkswinkel in Suid-Afrika. En hy het vir my een geskryf volgens die Suid-Afrikaanse wet. En ek het dit binne in sy business manual gesit sodat wanneer die staat nou weer kom besoek aflewer, is al daai goed in plek. Binne 'n kwessie van 2 ure. En ChatGPT AI het vir my gedoen. So julle, gaan ons saam met hierdie beweging of gaan ons agterbly? Dis juist die vraag wat ons almal vir mekaar moet vra. Nou ek is 51 en ek het nie groot geword met al hierdie nie, maar ek leer omdat dit die toekoms is, wil ek graag saam met dit groei en ons het 75-jariges wat hierdie ook reg kry, julle. Hoekom is dit 'n goeie opsie? Dis lae koste om te skep. Jy verkoop onbeperkte hoeveelhede. Wanneer jy 'n digitale produk verkoop, kan jy miljoene daarvan verkoop, want jy verkoop nie 'n produk aan nie. Jy skep hom een keer en jy herverkoop dit. Jy lewer onmiddellik af. Jy druk 'n knoppie en daai produk word afgelewer. Jou verkoopsproses is outomaties. Dis wat lekker is van online shopping. Die hele proses is, jy gaan bestel vir jou 'n nuwe sitkamerbank op Takealot. Alles is outomaties. Daai hele proses is outomaties en Takealot gaan hom vir jou aflewer oor 'n week by jou huis. Dis amazing. So jy's ontskakel so baie werk uit en is maklik en eenvoudig. En dit, wanneer jy 'n digitale produk kan verkoop, dan word dit 'n semi-passiewe inkomste. Nou dit is hoekom hierdie industrie besig is om te ontplof. Want dis waartoe die wêreld beweeg. Nou kom ons vergelyk gou-gou 'n fisiese produk teenoor 'n digitale produk, net om daai prentjie te skets. Kom ons vat gou, ek hou daarvan om 'n boek te vat. As jy 1000 fisiese boeke moet skep, sê nou maar net jy het 'n boek geskryf en jy moet 'n uitgewer kry. En jy het 1000 boeke vandag geskep. Jy het 'n warehouse nodig, jy het personeeluitgawes, jy het koste per boek. Jy moet daai drukker betaal vir daai boek. Jy het koerieruitgawes, want jy gaan daai boeke moet koerier en jy het risiko. Want wat gaan gebeur as jou personeel staak? Wat gaan gebeur as daai pakkies nie afgelewer word op die regte tyd nie? Of as daai pakkies verlore gaan? Maar as jy 1000 e-boeke gaan skep, het jy 'n webwerf nodig, jy het zero uitgawes, jy het zero kostes, jy het zero koerieruitgawes, jy het zero risiko aan die einde van die dag. Jy gaan daai boek net een keer skryf en jy gaan hom uitstuur buitekant toe en jy gaan geen risiko, geen uitgawes hê nie. En hier is die ding, mense gaan nie 3 of 4 of 5 dae wag om hom gekoerier te kry nie. Hulle gaan hom onmiddellik kry. Want as hulle op daai knoppie klik, gaan daai boek dadelik binne sekondes aan hulle afgelewer word. So die ander ding is prys. Jy gaan vandag omtrent R250 betaal vir 'n fisiese boek, maar 'n e-boek kan jou maklik R150 kos. Nou dit is hoekom die wêreld digitaal gaan. Dis goedkoper om digitaal te gaan. Nie net risikovry nie. So as jy 10 000 e-boeke verkoop teen R150 'n boek, gaan jy R1,5 miljoen maak. En jy het geen webwerf, jy het 'n webwerf, maar jy het geen uitgawes nie. Jy het nie 'n warehouse nie. Jy het nie kostes nie, jy het nie koerieruitgawes nie, jy het nie risiko nie, jy het nie personeel nie. So hoekom wil al hoe meer mense aanlyn besighede begin in plaas van tradisionele besighede? Dis makliker. Dis veiliger. Dis soveel veiliger. So imagine jy het jou eie aanlyn winkel. Jou winkel wat op die internet hardloop, dis jou eie besigheid. Dis nie iemand anders se besigheid nie, dis joune. Nie 'n piramideskema nie. Wat is 'n piramideskema? Ons moet gou hierna kyk. Dit is 'n maatskappy en jy bemark basies 'n ander maatskappy se produk of se konsep. En wanneer jy daai produk bemark, gaan daai maatskappy vir jou kommissie uitbetaal. Jy moet mense werf om ook in te skakel en met elke persoon wat jy inskakel, kry jy 'n klein bietjie kommissie. So dis gewoonlik begin dit by 'n 20% en dan op die volgende been of die volgende vlak is dit 15% en dan 10% en dan 5% en so soos wat die vlakke of die bene afhardloop, word jou persentasie al hoe minder. Wat is die probleem met hierdie hele skema? Hy kan in mekaar inval en jy maak staat op 'n maatskappy. En as hulle huis nie in orde is nie en daai piramideskema val in mekaar en gaan jy nooit weer jou geld sien nie. So jy wil nie betrokke raak. Dis hoekom almal altyd vra, is hierdie 'n piramideskema? Want hulle is totaal en al allergies daarvoor en jy kan dit heeltemal verstaan. Dis nie wat jy wil doen nie. Jy wil liewer jou eie besigheid begin. Dis almal se droom. Onthou, as jy jou eie besigheid het, is jy jou eie baas. Jy's in beheer van jou finansies. Jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. So dit is wat hierdie is en dis wat ons vanaand vir jou gaan wys. Nou, as jy jou eie besigheid begin, en hierdie is net 'n voorbeeld, hierdie is nie wat jy gaan doen nie, maar net om jou gedagtes daar te kry. As jy jou eie besigheid begin en jy het 'n e-boek geskep, jy het 'n website gecreate en jy daai e-boeks verkoop, jy het 10.000 van hulle verkoop, het jy 1,5 miljoen rand gemaak. Jy het nie uitgawes nie. Daai website kan jy mahala gratis laat hardloop. Elke keer as 'n kliënt jou R150 betaal, kan jy al daai geld vat, omdat jy nie uitgawes het nie. En jy kan daai hele 1,5 miljoen rand in jou sak druk, want jy het nie personeel nie, jy het geen tradisionele besigheidsuitgawes nie. Is dit nie mind-blowing nie? Nou dit is wat mense doen en dit is hoekom hulle miljonêers word aanlyn. Nou een van die veiligste maniere om geld te maak, want jy het geen risiko nie, is nou presies net dit. Al daai geld is in jou eie bankrekening in. Daar's nie 'n middelman nie. En dit is wat jy wil doen. Nou gaan ek vir jou wys hoe kom ons daarby uit. So 'n digitale besigheid is basies almal se droom op hierdie stadium, want jy's veilig en jy het geen of minimale uitgawes. So onthou ook die volgende ding. As jy vir jou 'n website opstel, hy hardloop 24/7, julle. Hy hardloop 24/7. Dit beteken as jy 'n kliënt het oor see wat uit Amerika uit 'n produk by jou wil koop, kan jy lekker 3 uur die oggend slaap en hy kan aan daai kant op jou website gaan klik en hy kan koop. En dis wat so lekker is van 'n digitale besigheid. Nou, dis presies wat ons doen. Dis hierdie selfde konsep. So ons het elkeen ons eie website. Ons werk nie vir 'n maatskappy nie. Ons word nie 'n salaris of 'n kommissie uitbetaal nie. Almal van ons wat hierdie doen, en daar 7500 van ons in Suid-Afrika, het elkeen ons eie website opgestel. En moenie skrik nie, dis makliker as wat jy dink. Nou daai website hardloop 24/7. Nou ons bemark 5 digitale produkte. En hier is die lekker deel. Daai 5 digitale produkte het nie 'n rand price tag nie, maar 'n dollar price tag. En ons bemark dit internasionaal reg oor die wêreld en ons maak 'n 100% profijt op daai produkte. Want as jy iemand anders se produk bemark, gaan jy gewoonlik 20, hulle gaan vir jou mos nou nie die hele 100% gee nie. Ek meen as Andrei 'n digitale e-boek gecreate het en jy sê vir hom, hoorie Andrei, ek sal jou e-boeks vir jou verkoop. Hy gaan nie vir jou die hele 100% gee nie. As jy gelukkig is, gaan hy vir jou 30% gee of 40% gee as jy baie gelukkig is. Maar as jy jou eie produk kan skep, kan jy 'n 100% profijt verdien en al daai geld vir jouself vat. En dis waaroor ons gaan gesels. Nou, wanneer jy in dollar verdien, is dit baie voordelig, want hierdie is 'n ou ene, maar die dollar was op hierdie stadium R17.12. Ek het vroeër vandag gekyk, toe is hy op R16 something, maar R17.12 vir een enkele dollar. Julle, ek love it. So ek verdien nou al van September 2024 af dollars. En dis al wat ons doen. Ons bemark net digitale produkte. Geen risiko nie, geen uitgawes nie. Nou ons het 5 inkomstestroom opsies, 5 produkte. Die eerste een is 'n $100 produk. En as ek vandag 'n $100 produk verkoop op my website, dan het ek vandag amper R1600 gemaak. Dit hang af wat die dollar vandag is, want onthou, hy fluktueer, maar hy's altyd sterk. Bottom line. Dan het ons 'n $300 produk. Dis omtrent so R5000 in een dag. Julle, en ek wil gou vir julle vertel, ek het vanoggend twee $300 produkte verkoop op my website en 'n $100. So ek het vanoggend, net vanoggend, $700 gemaak. Net vanoggend. Gister is 'n ander saak, toe het ek ook. So $700 net vir die dag. $600 is ook een produk wat ons verkoop. Dis R10.000 in een dag. $900 is R15.500 in een dag. En dan het ons die groot vlaggenskap. Hy is $1400 en daar maak jy R23.000 in een dag op jou website wanneer 'n kliënt dit by jou koop. Nou, ek wil net gou vir julle sê, die meeste van ons hier het gewerk vir salarisse van gemiddeld 15 tot R20.000. So die eerste keer wanneer hierdie met ons gebeur, wanneer ons daai eerste sale maak, huil ons gewoonlik. Nou Tanya is hier binne in ons het 'n Afrikaanse klaskamer en 'n Engelse ene, en Tanya is in ons Afrikaanse ene, en sy het Sondagoggend $300 gemaak. Sy sê daar terwyl sy besig was met haar training. So opgewonde vir die mamma wie se lewe gaan verander. $300 op 'n Sondag. Hoekom? Want haar stelsel is aan. Jacqueline Radder, Maandagoggend begin. Sy sê $1000 Maandagoggend. Nou $1000 op 'n Maandagoggend is R16 000 net vir die oggend. En ons werk gewoonlik vir daai bedrag vir 'n hele maand vir 'n baas. So dis mind-blowing. Hestie het hier geskryf Januarie genade, dit was in Januarie $2900 sales en $1400 sale, $1400 sale en dit was in Januarie gewees. Joe, Lenies Boshoff, sy het R29 000 gemaak in Januarie. $1800 en julle, dis mind-blowing. Adinda Roots, Maandag 3 sales $500. Gou-gou op 'n Maandagoggend. Marushka Kotse, R53 000 vir Januarie. Nou Marushka werk van 8 tot 5. So daai 53 000 is 'n ekstra bo op haar 8 tot 5 salaris. En hier kom Gerna Rousseau, Januarie het my wildste drome oortref, $5700, R116 000 se verkope. Sy het gewerk van 8 tot 5 en toe skryf sy, en die cherry op die koek, ek het my 8 to 5 bedank na amper 18 jaar in corporate. 18 jaar in corporate, nou einde Januarie bedank en sy gaan hierdie nou voltyds doen. Dis waarvoor ons dankbaar is. Latasha de Plooi is 'n ouma hier in ons klaskamer met die oulikste kleinkind en sy het $8000 gemaak in Januarie. So R128 000. Dis 'n enorme bedrag geld vir 'n ouma wat lekker met haar kinders en haar kleinkind kan kuier. So Michelle O'Neil het 'n digitale produk geskep net na COVID in 2022. En hierdie digitale produk is wat ons bemark of produkte en dis hoekom ons dit reg kry om dollars te verdien in Suid-Afrika. Nou wat het jy nodig as jy vir jou 'n aanlyn besigheid wil begin? Wel, eerstens het jy daai wat ons van gepraat het nodig, 'n website. Jy soek 'n website. Jy soek 'n outomatiese stelsel met payment gateways wat ook jou produk gaan aflewer vir jou kliënt. Jy soek, verkieslik wil jy nie hierdie alleen doen nie, want in my geval het ek niks geweet van hierdie wêreld nie. So ek het hulp nodig gehad. Jy kry saam met hierdie 'n hele e-learning program wat vir jou stap vir stap gaan leer. Jy kan dit in jou eie tyd doen. Jy hoef nie sekere tyd van die dag op 'n plek te gaan wees nie. Jy doen dit in jou eie tyd. Jy kan dit middernag ook doen as jy wil, want jy log net in die stelsel in en jy leer. Maar jy kry 'n hele e-learning program en jy kry lewenslange ondersteuning saam met hierdie wanneer jy inskakel. Nou, dis wat Michelle gecreate het. Alles klaar vir jou opgestel. Dis amazing. Alles klaar vir jou gedoen. So wat is dit? Die Legacy Builder program wat sy geskep het, is basies 'n lewende interaktiewe program met regstreekse afrigting, kennerbegeleiding, 'n floreerende gemeenskap wat jou ondersteun terwyl jy stap vir stap vir jou eie winsgewende geautomatiseerde aanlyn besigheid bou. Jy gaan jou eie besigheid bou. Jy gaan dit reg kry, want jy gaan ondersteuning hê en jy gaan leer hoe om hierdie te doen stap vir stap. Vir my was hierdie wêreld Grieks, want ek kom nie daar uit nie, maar ek het dit reg gekry en as ek dit kan regkry, dan kan jy verseker ook. So onthou net gou, ons het almal begin met geen ondervinding nie, want ons volg 'n program wat werk. Nou wat belangrik is om te onthou is, hierdie is geskep in 2022 alreeds. Dis internasionaal. Ons het 'n klaskamer met 58 000 mense in en daar kan jy met hulle gesels oral reg oor die wêreld en dis klaar beproef. Hy werk, ons het reuse resultate en dan nog 7500 van ons in Suid-Afrika ook. So hier is die twee komponente in jou besigheid. Jy het jou website, jou done for you digital business met jou hele stelsel klaar gedoen en dan het jy die lekker gedeelte. Jy het 'n interaktiewe program wat vir jou gaan leer met jou e-learning lesse in. Jy word ook deel van 'n lewendige klaskamer waar jy kan gaan gesels. Jy kan gaan vra, jy kan hulp vra, jy kan nie vashak nie, want jy gaan altyd hulp kry. En dis die twee komponente van jou besigheid. Hoekom kry ons 'n 100% profijt? So hierdie is die produk wat ons bemark en verkoop. Jy kry 100% profijt want jy kry master resale rights. Wanneer iemand 'n digitale produk skep En jy gee vir daai persoon master resale rights, beteken dit dat daai persoon kan daai produk ook bemark. Hulle kan ook daai produk verkoop. En wanneer hulle hom verkoop, kry hulle 100% profijt op dit. Nou, kom ons kyk dit eers gou-gou. So wat koop jy vir jouself? Toe ek ingeskryf het in 2025, wat het ek vir myself gekoop? 'n Hele digitale aanlyn besigheid. Ek's 'n ou plaas Japie, nie geweet hoe om dit te doen nie. Wat het ek alles ingesluit gekry en wat gaan jy kry wanneer jy vir jouself so 'n besigheid aanskaf? Jy kry jou e-learning program, jy kry jou website ingesluit en kom ons haak net gou vas by 'n website. Nou die dag het 'n kliënt my gebel en hy sê: "Renet, die tegnikus hier in ons dorp," hy was van Alles Ras af. Hy sê, "Die tegnikus hier in my dorp wil my," ek kan nie die bedrag onthou nie, ek dink hy het gesê R8000 vra om vir my 'n website op te stel vir my besigheid. En ek sê toe ja, dis omtrent die going rate. So jy gaan betaal as jy 'n tegnikus vra om 'n website vir jou op te stel. As jy dit self kan doen en jy het die vaardigheid, gaan jy dit regkry om dit alleen te doen, maar ek het nie die vaardigheid gehad nie. So in plaas van om iemand te betaal om vir my 'n website te bou van scratch af, kry jy jou hele website klaar ingesluit by jou besigheid. So vir my is dit 'n absolute bonus. Jy kry ook 'n outomatiese stelsel gebaseer op Systeme.io wat klaar vir jou gedoen is. Jy moet net in plug and play en dan het jy jou 5 produkte wat jy kan bemark en jy kan kies watter van die 5 produkte wil jy bemark. En jy het lewenslange gemeenskapsondersteuning. Nou hoekom, Renet, is hierdie die beste manier om geld te maak in 2026? Want dis ideaal vir beginners soos ek wat niks weet van die aanlyn wêreld nie. Ek begin vinniger, want alles is klaar vir my gedoen. My website, my aanlyn winkel, my outomatiese stelsel is klaar vir my gedoen. Hoe lank gaan dit jou vat om hierdie in te plug? Jy kan self hom opstel, want jy kry 'n hele website setup opleidingsreeks waarin jy gaan leer stap vir stap om hom te aktiveer, of jou mentor, jou bemarker, kan jou help om dit te doen. Hulle kan vir jou iemand kry om dit saam met jou te doen as jy hulp nodig het. Nou, myne, ek het binne 'n week het ek myne up and running gehad. Ek het my eerste sales in my eerste maand gehad. Dis hoe vinnig dit is. So binne my eerste maand het ek al in profit mode ingegaan en baie bemarkers hier kry dit ook reg. So jy het jou eie online besigheid, julle. Jy hoef nie te dink nie. Dis klaar vir jou gedoen. Alles is klaar vir jou gedoen. En wat 'n groot verligting vir iemand soos ek. Nou jy gaan leer hoe om jou eie bemarkingsstrategie te vorm vir jou unieke persoonlikheid en styl. So hier is die volgende ding. Ek is daai tech dummy, perde tannie van die plaas af wat niks weet van digitale bemarking af nie. Ek wil ook nie kliënte gaan soek nie. Ek wil ook nie dorp toe ry en met mense hieroor gaan praat nie. Ek wil nie mense bel nie. Ek wil nie mense, kan ek amper sê, najaag om die produk aan hulle te bemark nie. Jy hoef nie. Jy gaan leer om op sosiale platforms bemarking te doen. En jy kan gebruik TikTok, amazing platform, Instagram, Facebook, jy kan YouTube gebruik, jy kan selfs Pinterest gebruik as jy wil. So daar's soveel verskillende platforms wat jy kan gebruik. Raai wat? Jy gaan leer hoe. Jy gaan dalk nou op hierdie stadium so 'n bietjie benoud voel, maar moenie. Ek het nie eers geweet mooi wat is TikTok nie, want ek is 'n mamma wat net op Facebook was in die verlede en ek was nie op sosiale platforms nie. Maar ek het geleer hoe om vir my 'n splinternuwe TikTok account oop te maak op die ouderdom van 51 en ek het daai TikTok account begin groei en ek het begin bemarking doen op hom en vandag het ek twee TikTok accounts. Ek het nou al so geleer om hierdie te doen. Ek geniet dit verskriklik baie. So jy kan met een video 10 000 mense reg oor die wêreld bemark, ontdek. En kyk gou-gou hier. Ou mense is ook op hulle selfone. Ek love hierdie prentjie. Mense reg oor die wêreld is op hulle selfone. Nou julle, as jy nou paniek bevange raak, jy hoef nie kliënte te soek nie. Jy gaan nooit ooit kliënte soek nie. En dis hoe ek dit nou kan doen van die plaas af, want ek hoef niemand te nader of te gaan kontak nie. Jy kan hierdie doen van enige plek af. Jy gaan basiese digitale bemarking doen en jy gaan jou selfoon gebruik meeste van die tyd, nie jou rekenaar. Jy gaan jou rekenaar dan en wanneer gebruik, maar meeste van die tyd gaan jy jou selfoon gebruik en dit is so maklik en eenvoudig. Nou ek weet hier's van julle wat vir my gaan vra, "Maar Renet, kan ek faceless marketing ook doen?" Ja, jy kan. As jy voel jy wil nie jou gesig wys nie, dan kan jy faceless marketing ook doen. Absoluut. So dan Hier is die volgende ding. Jy koop nie net 'n kursus nie. Baie, baie belangrik om te verstaan. Jy koop vir jou 'n hele stelsel, 'n hele vaardigheidsstel en die vermoë om soveel inkomste strome te bou met hierdie stelsel soos wat jy wil. Nou kom ons gesels gou-gou. Hoe maak jy R30 000 'n maand? Hoe kry jy dit reg? So as jy hierdie besigheid opstel, hy kom klaar saam met payment gateways en jou bankrekening gaan jy koppel met jou website. Amazing stuff. Moenie bekommerd wees nie as jy benoud is. Jou bemarker en jou mentor gaan vir jou definitief help hiermee. Don't worry about that. Ek gaan net gou vir Gina add as co-host hierso. Daar sy. Ek sien vir Gina en sy gaan nou-nou lekker saam met ons gesels. Daar's hy. So jy gaan vir jou alles klaar opgestel kry. Jy hoef niks te doen nie. Nou onthou nou, jy het 'n dollar price tag op jou produk. Nou hoe skuif jy die dollar na rand toe? Baie belangrike vraag. As jy dollars verdien, so jou kliënte gaan jou betaal op verskillende maniere. Hulle gaan 'n paar opsies hê. Hulle kan jou betaal met PayPal en in die geval van PayPal, dis vir jou internasionale transaksies. Ek het byvoorbeeld 'n kliënt gehad wat my gekontak het uit Amerika uit. "Renet, ek wil die $900 program by jou koop," en ek het hom na my webwerf toe verwys. Hy klik op my webwerf. Ek gaan nou-nou vir jou wys hoe lyk dit. Hy betaal my, daai $900 gaan in my PayPal rekening in. Amazing stuff. En raai waar was ek op die oomblik? By die perdestalle besig. Dit is so lekker. So ek kan aangaan met my ander goed en hy koop op my webwerf. Nou jy skuif daai dollars na jou bankrekening toe. En jy doen dit met die FNB app. So die volgende oggend het ek net gegaan, daai $900 was in my PayPal rekening. PayPal is gratis. Toe klik ek op die PayPal app, daar staan transfer as jy mooi kyk. Toe klik ek op die app en ek skuif daai dollars na my bankrekening toe. En daai volgende oggend is daai $900 in my bankrekening. Nou PayPal vat 'n 4%, maar ek gee nie om nie, want dit is lekker om hulle te gebruik. En hieronder het ek 'n $290 enetjie gehad. Nou die volgende manier hoe jou kliënt jou ook kan betaal, is met debiet of kredietkaart. En jou website kan daai transaksie hanteer. So die kliënt gaan klik op dit en hy kan jou betaal en met sy kaart en daai gaan deurgaan. Plus jou website gaan dan daai produk aflewer aan jou kliënt. Dan kan jou kliënt jou ook betaal met EFT. So jy kan jou bankbesonderhede in jou website inwerk. Die kliënt kan dit daar sien en as hulle gemakliker voel met EFT, dan kan hulle jou betaal met EFT. Want jy het Suid-Afrikaners wat nog nie gewoond is aan online shopping nie en hulle sal eerder veiliger voel met 'n EFT. Dan kan hulle dit doen. So jy het drie verskillende opsies waarby jou kliënte vir jou gaan betaal. Nou kom ek wys gou-gou vir julle, as jy vir jou so 'n website opstel, hoe gaan hy lyk? So ek gaan gou oopmaak en op die internet hardloop jou website dan mos nou 24/7. So hier is my nuwe ene en wanneer jou kliënt by jou website wil ingaan, moet hy eers sy e-posadres invul. Hoekom? Ah, hier is die lekker ding. Jou outomatiese stelsel gaan vir jou 'n database bou van al die kliënte wat jou website besoek het. Maar dis nog niks. Hy gaan ook vir al die kliënte wat op jou website was, 'n e-mail stuur van jou af die volgende dag om te sê, "Hallo, dis Gina hierso. Dankie dat jy op my website geklik het. Ek wil gou vir jou 'n bietjie meer vertel en ek het 'n gratis klas of 'n meeting Saterdagoggend. Jy kan saam met my kom kuier in 'n live session," net wat jy wil sê. So jou stelsel gaan baie van die werk vir jou doen. Ek love it. So as jou kliënt sy e-mailadres hier invul, kom ons gaan gou myne insit, gaan hy outomaties dit deurtrek na jou database toe. Dan gaan jou kliënt klik op die oranje knoppie, "Yes, I want the blueprint, income online," en daar gaan jou webwerf oopmaak. Nou die eerste ding wat hulle gaan sien, is Michelle O'Neil wat die skepper is van die Legacy Builder program, waar sy so 'n bietjie gaan gesels en verduidelik hoe werk hierdie amazing digitale produk wat wêreldwyd bemark word en wat families reg oor die wêreld bemagtig om dollars te verdien. Dis 'n verskriklike oulike video en dan kan jy op daai pink knoppie klik, "Yes, I'm ready," en daar maak hy oop. Wat is dit? A done for you digital business. Wanneer jy hierdie koop, koop jy vir jou 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. Oeh, julle, dis baie lekker. Ek is so dankbaar dat ek op hierdie afgekom het. Anders het ek nou nog vir peanuts gewerk en benoud gewees oor my finansies. So, kom ons gaan gou-gou kyk. Ek gaan gou-gou vir julle wys hoe lyk hierdie website. Kom ons kyk gou-gou. Hierdie website is massive. Hy's huge. Hier is geweldig baie inligting hierop wat vir mense gaan leer hoe werk hierdie. En daar is testimonials op. Ek gaan nou net so vinnig deurgaan. Testimonials van mense reg oor die wêreld. Nou hier onder in die middel is Cecilia Jacobs. Sy is hier van Suid-Afrika en sy het 'n hele paar miljoen rand al in inkomste gegenereer en ons is baie trots op haar. Jy gaan jou website persoonlik maak. So jy gaan jou foto inbou in jou website. Daar's my foto, daar's my familie, daar's 'n stukkie van my storie en jy gaan dieselfde doen met jou website. So, why this is perfect for you, who this is not for, en wanneer jy jou kliënt nou genoeg gesien het en hulle stel belang om te koop, dan kyk, daar's die $1400 produk wat ek bemark, daar's die $900 produk wat ek bemark. Maar kom ons klik gou-gou op die $900 ene. Nou al wat hulle moet doen, is hulle moet op die action button klik. So wanneer die kliënt klik op daai action button, gaan my sales page oopmaak nou dat hulle gelees het en hulle is tevrede. Maar gewoonlik wil 'n kliënt ook met jou praat, net om seker te maak dat jy regtig bestaan, en hulle het gewoonlik ook vrae wat hulle vir jou wil vra wat jy gaan antwoord. Nou hier's my sales page. So nou, kyk hoe oulik is dit. En dit sê onder, "You are buying from Renette Whelan", en joune gaan dieselfde, hy gaan jou foto insit in hê en sê, "You are buying from Jerry Botma," byvoorbeeld. So nou kan jou kliënt klik. Hy kan jou betaal daar met PayPal of hy kan jou daar betaal met kaart of hy kan jou betaal met EFT en jou bankbesonderhede in die geval van EFT gaan daar verskyn. So heel bo gaan jou kliënt al sy besonderhede invul. Die stelsel gaan dit record en dan kan hy gaan klik op die action button. En wanneer hy klik, kom ons kyk gou byvoorbeeld, as hy klik op pay via card, gaan hy oopmaak en dan kan hy vir jou gaan betaal. So maklik soos dit. En raai wat? Die stelsel gaan daar maak die stelsel nou oop. Hy gaan ook die produk aflewer aan die kliënt. Nou in die geval van, so daar kan die kliënt net klik op PayPal as hy oorsee is, of hy kan klik op debit of creditcard. Nou dis wat lekker is, julle. Ek het nou eendag gestaan in Checkers en ek kry 'n $300 proof of payment terwyl ek my grocery shopping doen en ek koop groceries en ek dink, ek het sopas nog 'n 300 dollartjie gekry vir die dag. Dis gou nog 'n R4800 terwyl ek my grocery shopping doen. Ek kan aangaan met my shopping, want my stelsel gaan my help daarso. En is dit nie super cool nie? So daai is jou stelsel wat vir jou werk 24/7. Julle, ek love it. Okay, so dit is hoe jou website gaan werk. Nou jou website is gebaseer op Systeme.io en ek het gedink ek gaan hierdie vraag antwoord, want vandag het 'n verskriklike oulike dame wat baie skerp is vir my die vraag gevra, "Marinet, gaan Systeme.io nie crash nie? Wat as jou website gaan crash?" Kyk, Systeme.io, en hier is die lekker deel. Systeme.io is 'n wonderlike stelsel wat reg oor die wêreld gebruik word. Dis 'n alles in een aanlyn besigheidsplatform wat jou help om 'n digitale besigheid van begin tot einde te bestuur. Nou hy bestaan al jare lank en het honderde duisende gebruikers wêreldwyd en hy word die heeltyd geupdate. Die wonderlike ding van die aanlyn wêreld is, alles word geupdate. Julle, ek het nou die dag vir my 'n Samsung S24 gekry en gedink dis nou fantasties, ek het die nuutste foon. Nou hoor ek vandag die Samsung S26 is alweer uit, verstaan? So dit word die heeltyd geupgrade en net so hardloop Systeme.io ook die heeltyd. En Systeme.io is net soos dis 'n stelsel net soos Twitter of Facebook of WhatsApp is dit 'n application, 'n stelsel wat werk aanlyn. En die internet gaan nie weg nie, julle. Dit gaan nie weg nie. Nou hier's die goeie nuus van hierdie Systeme.io. Op al die programme tot op $900 gebruik jy die free version van Systeme.io. En dis wat so lekker is. So, gaan jy 'n uitgawe hê vir daai webwerf wat gaan hardloop elke maand? Nee. Nee, gaan nie. So as jy vir die maand soos Latasha $8000 gemaak het, vat jy daai hele $8000 vir jouself. Nou, kom ons gesels gou oor die verskillende programme. Jy het 'n 900, 'n 600, 'n 300 en 'n 100, soos ek nou-nou gesê het. Kom ons kyk gou inkomste. Jy bemark hierdie produk aanlyn. As jy net twee kliënte kry, net twee vir die maand, wat elkeen by jou 'n $1400 produk koop, het jy R46 000 gemaak, want $1400 is R23 000. Dis mind-blowing. Nou as jy net met 'n klomp mense uitnooi byvoorbeeld om na ons gratis aanlyn klas te kom, het jy al klaar van dit gehad. Nou, hierdie is die Legacy Builder Bundle Pack, is die 1400 ene. Dis die nuutste ene. Hy's nou in Januarie in Suid-Afrika. Hy's lankal al beskikbaar, maar van Januarie af het ons hom nou begin bemark in Suid-Afrika. Julle, dis die nuwe vlaggenskap. En hy het AI tegnologie in wat beautiful is. So kom ons kyk gou wat is binne in hierdie Legacy Builder Bundle Pack. Alles. Die hele ballgame is hier binne ingesluit. Al 5 inkomstestrome is hierso. Saam met 10 Spaanse inkomstestrome wat ons nou nie in Suid-Afrika gebruik nie, maar jy het 10 inkomstestrome, jy het 317 e-learning lesse, jy het gevorderde inhoud en jy kan vir jou ekstra inkomstestrome skep met hierdie ouetjie. Hy het AI in om content te create, digitale produkte te skep ensovoorts. As jy 4 kliënte het wat hierdie by jou gekoop het, het jy R92 000 gemaak. So hierdie is 'n serious mamma om na te kyk. Nou, iets wat ook baie belangrik is, 'n vraag wat ons baie kry. Renet, as ek vir my so 'n besigheid koop, watse ander inkomste kan ek skep hier uit? Moet ek net hierdie program herverkoop? Nee, jy hoef nie. Kom ons kyk gou-gou, watse ander inkomstestrome kan jy hier uit skep? Jy kan hierdie program herverkoop, want mense gaan hom wil hê. Ek beloof jou, hulle gaan hom wil hê, want hulle weet nie hoe om 'n besigheid op te stel nie. Ek het nie. Dis hoekom ek hierdie program gekoop het, want dis die beginpunt gewees van my digitale besigheid. Maar jy kan boonbehalwe dit, kan jy affiliate marketing ook doen waar jy vir jou ekstra inkomstestrome kan skep. Jy kan jou eie produkte ook skep. En daar's 'n verskeidenheid van produkte wat jy kan skep. Jy kan jou social media monetize en daarmee ook 'n inkomstestroom skep. Jy kan bemarking doen vir ander besighede, want met die vaardighede wat jy binne in hierdie besigheid gaan leer, gaan jy leer hoe om ander besighede ook te bemark. Daar is bemarkers wat byvoorbeeld restaurante of ander besighede se bemarking vir hulle doen en dan vra hulle 'n fooi. Ek ken 'n bemarker wat 'n game lodge se bemarking vir hulle doen met die vaardighede wat sy geleer het binne in hierdie program en in haar besigheid. Sy vra hulle R8000 'n maand en al wat sy vir hulle doen is digital marketing. Sy wys nie eers haar gesig nie. Sy wys nie eers haar gesig nie en sy maak R8000 'n maand net vir daai gedeelte. So dis ook iets wat jy kan doen. En dan kan jy ook digitale dienste verskaf wat jy ook gaan ontwikkel vanuit die program uit. So jy hoef nie net die program te herverkoop nie. Jy gaan leer hoe om op baie verskillende maniere ekstra inkomstestrome te skep. Jy kan jou ander besigheid ook bemark hiermee met die vaardighede wat jy gaan leer. Nou, net 'n interessante ding, Marika Ellis is iemand wat vir haarself ook ander inkomstestrome hier uitgeskep het. Sy het R79 000 gemaak in Januarie. Baie, baie slim vrou en sy het dit reg gekry om hierdie program te gebruik om dit te doen. Ramona Els is nog iemand wat ook digitale dienste ook verskaf en ekstra inkomste genereer. $8600 gemaak in Januarie. So sy herverkoop nie net die program nie, sy doen ander goed ook op met dit. R137 000 gemaak in een maand en sy is 'n tuisbly mamma. Nou kom ons kyk gou na die $900 program. $900, as jy 2 kliënte het vir die maand, maak jy klaar R30 000. As jy oor 10 maande 30 000 maak, het jy R300 000 oor 10 maande. Hierdie is beautiful. Dit is die een waarmee ek begin het. Nou, dis perfek vir enige iemand wat vir hulle 'n aanlyn besigheid wil bou. In hom gaan jy ook leer hoe om jou eie produkte te skep. So jy kry 4 inkomstestrome, 236 e-learning lesse en hier gaan jy leer om jou eie produk te lanseer en jou eie produk te skep as jy wil. Wat van daai e-boek wat jy kan skryf? The sky is the limit. So Karina Johnson het hierdie ene R155 000 gemaak in Januarie. En daai is die een wat sy die meeste bemark het in Januarie. Karin Odendaal, $7000 gemaak in Januarie, R112 000 hier in ons familie. Anina van Wyngaard, R63 000 gemaak in Januarie met hierdie spesifieke ouetjie. Net met daai $900 ene en dan die kleintjies onderin. Nou hier kom die volgende ene. Ek gaan nou vinnig gaan. $600, R30 000. As jy 3 kliënte het wat elkeen by jou 'n $600 koop, het jy R30 000 gemaak, julle. So maklik soos dit. En hierdie is die Digital Mastery ene. Met hom gaan jy 'n 6-syfer inkomste leer genereer en hy het 3 inkomstestrome, want die program wat jy koop, alles onder hom is ingesluit. So by hom kry jy die Passive Daily Pay Blueprint by en jy kry die $100 by. Nou as jy hierdie ouetjie het, dan bou jy vir jou 'n R40 000 'n maand inkomste baie maklik. En uit daai 20 miljoen Afrikaanse mense daar in die wêreld, as jy Afrikaans bemark, het jy net 4 kliënte nodig. Net 4 kliënte en jy's op R40 000 'n maand. So Zelna Smit het hier op 'n Sondagmiddag het sy 'n $600 sale gemaak. Is R10 000 gewees op 'n Sondagmiddag. Nou die $300 ene is, hoe kom jy uit by R30 000 as jy die $300 enetjie het? 6 kliënte en jy's by R30 000. Nou oor 10 maande het jy 'n R300 000 inkomste vir jouself gegenereer. Hierdie een is ideaal vir almal wat 'n semi-passiewe inkomste wil leer in 2 ure elke dag. Wat het hy ingesluit? Hy het nou nie die groter programme ingesluit nie, maar dis oukei. Jy het genoeg hier om R30 000 'n maand te maak. Jy kan met hom R30 000 maak. Jy het 2 inkomste strome, die 300 en die 100. Jy het 108 e-learning lesse en kyk net daarso hoeveel inligting is daarby. So dis heeltemal, jou website is ingesluit, nê? Dan het ons die Launchpad. Nou die Launchpad is die babietjie. Dis die kleintjie. Hy's net 'n $100. Julle, hy is so goedkoop. Jou website is ingesluit hierso. En as jy 10 kliënte op hom het, het jy al klaar R17 000 gemaak vir die maand. Nou die Launchpad, as jy 18 kliënte het op hom, het jy R30 000 gemaak vir die maand. So hy is ideaal vir beginners. So as jy vanaand 'n beginner is en jy voel 'n bietjie benoud en jy wil afskop met 'n kleiner bedrag, daar's hy, daar's die Launchpad, 72 e-learning lesse. En dis nog steeds genoeg vir jou om jou besigheid te bou. Nou julle, ons het vir Gina Breitenbach hierso. Sy is 'n amazing entrepreneur en 'n tuisbly mamma. En ek wil haar gou voorstel om net so 'n woordjie met julle te kom wissel. Gina, is jy hierso? Ek wil net gou kyk of ons jou mikrofoon aan die gang het. Daar's sy. Ja. Yes, ek hoor jou. Hallo Gina, hoe gaan dit met jou? Dit gaan baie goed, dankie Renet. Ag, ek is so dankbaar dat jy hierso is. Yes, dit is 'n wonderlike geleentheid en 'n wonderlike kans wat ek gehad het dat jy my gevra het, en julle Renet is net fantasties. Ek moet dit net Sy's 'n inspirasie vir ons almal, so baie baie dankie vir alles wat jy vir ons doen in die A-span. Baie baie dankie, ons waardeer dit. Oh Gina, vertel vir ons so 'n bietjie van jou storie. Okay julle, so my naam is Gina natuurlik en ek is 'n ma van 'n tienerdogter. En ek is getroud en ons bly in Pretoria en ek was vir 25 jaar in corporate. 25 jaar wat ek in corporate gewerk het. En ek het verlede jaar het ek net, ek dink my kwota bereik. Ek het besef, maar weet jy wat, ek is actually, I'm meant for more than being a puppet on a string. Want dit is wat ek was vir 25 jaar. Ek het gevra vir toestemming, mag ek my kind dokter toe vat? Mag ek my skoonpa help? Mag ek of kan ek verhoging kry? En dan word daar weer eens net gesê nee, daar's nie. En ek was moeg, ek was uitgeput, ek was letterlik net op 'n plek waar ek nie in 'n goeie omstandighede en ek was eintlik so half so in 'n gat. En ek onthou nog die dag het my baas, dit was in middel Maart, het my baas vir my ingeroep en vir my gesê, ek het gewerk van 2:30 tot, ag, 6:30 tot 3 uur in die middag, want ek het 'n skoonpa gehad wat by my gebly het wat breinskade gehad het. So ek moet in die middag by hom wees, want hy was 'n diabetes ook. En my baas het my ingeroep en vir my gesê, luister hier, jy moet nou begin. En ek het vir hom gesê, maar hoe dan nou? Ek werk al 3 jaar hierso en ek werk al 3 jaar so. Hoe dan nou? Toe sê hy vir my, wel, dis nou maar so. En ek onthou ek het vir Renet gebel en vir haar gesê, Renet, jy sal nie glo wat het nou gebeur nie. En Renet het vir my gesê, Gina, dis die beste ding wat met jou kan gebeur. Want nou gaan jy 100% uit daai comfort zone uitklim en nou gaan jy 100% ingaan om jou besigheid te groei. En dit is presies wat ek gedoen het. So, ek het alles neergeskryf, wil sê. So, nee, anders verloor ek my plek. So hy het weer eens vir my gesê, ek kan ons 6:30 begin werk, maar dan moet ek werk tot 4:30. Het ek vir hom gesê, okay, kan ek 'n verhoging kry? En toe sê hy net vir my nee. Net vir my, okay, maar dan het ek my antwoord gekry en ek het geloop. So, einde Maart het ek 'n program gekoop. Ek was binne 2 weke was my program opgestel, reg. En daar gaan ek. Ek het in my eerste week my eerste $900 verkoop. Ek het die $900 ook gekoop. En my tweede week het ek nog 'n $900 verkoop en toe staan ek stil. Want toe skrik ek. Want dis groot geld. Dis meer as ek uit 9 to. En toe is ek soos in, "Oh my word, Gina, wat doen jy hierso?" Toe gaan ek terug na my toe en ek begin my training goed doen en ek het Junie maand begin met die 90 day sprint. En van Junie maand af sê ek net dankie, Jesus, want hy het vir my stelselmatig het my besigheid gegroei tot en met Desember, waar ek 55 000 gemaak het. Dit was die meeste wat ek nog gemaak het. En ek moet sê, die minste wat ek gemaak het, was 27. Dis nog steeds meer as wat ek gemaak het by my 9 to 5. En ja, van daai tyd af, van Junie maand af tot en met nou, het ek oor die 350 000 gemaak. En ek is net soos in, I'm all in awe, want dit is 'n geleentheid wat ek nooit gedink dit sal ooit op my pad kom nie, maar ek is so bly ek het daai kans gevat, want as ek nie daai kans gevat het nie, het ek nog steeds in daai toxic environment gesit en nog steeds moes geja en amen vir. En ek het net besluit, maar weet jy wat, dis genoeg. En soos Renet net nou gesê het ook van die outomatiese stelsel, ek was Desember was ek by die see en ek het nie baie opvangs gehad nie en ons word geleer in die stelsel jy moet 3 video's maak 'n dag. Whether dit is met jou gesig, whether dit is met 'n B-roll, whether dit is nie met jou gesig nie, faceless. En ek het nog steeds R15 000 gemaak, want my stelsel werk vir my in die agtergrond. En dit is wat vir my so lekker was of is. En soos Renet ook nou gesê het, jy kan multiple income streams begin met jou digitale bemarking. So ek het Smart Media Solutions begin. Dis 'n besigheid waar ek bemarking doen vir klein en medium besighede. Ek het dit begin. Ek het Bombos Academy. Dit is 'n academy waar ons women empowerment doen. So ons kry bemarkers, of nie net bemarkers nie, enige iemand wat vir ons net soos in, wow, hierdie is vir ons amazing. So Renet was ook al op ons show, so ons het 'n radiostasie waar ons dan die radiostasie of die uitsendings doen. En hoe ons eintlik begin het met Mombos Academy, ek was verlede jaar was ek genader om in 'n boek te skryf. En die boek se naam is Power Her. En my weer die maand uitgesaai, ek gaan hierdie maand ek 'n author wees in 'n boek. Dit sou my lewe gedoen het as ek nie buite die boks begin dink het nie. Buite die boks begin besef het, maar weet jy wat, daar's ander maniere om geld te maak as net om in 'n cubicle en te ja en amen. En so dis die bemarking wat ek doen, dis my legacy builder, dit is die radiostasie en dit ek kan vir niemand sê, oh, kyk, ek is nie daar om vir enige iemand te oor. Maar as jy voel jy is in daai gat soos wat ek was 'n jaar, amper 'n jaar terug, jy's nie 'n boom nie. Jy kan skuif. En ek het besef, niemand gaan my kom red nie. Ek het gebid vir ding. Die Here het jou op my pad gesit, eintlik op my man se pad gesit en hy het vir my gesê, "Bel die vrou, sy werk met perde, sy maak geld van huis af, vind uit wat sy doen." En vandag sit ek hier en ek is by my kind elke liewe dag. Ek is betrokke, ek is by die huis. Ek lewe vir die eerste keer in 'n lang tyd. Joh. Gina, weet jy wat slaan my soos 'n koue vis? As jy nog vir 'n baas gewerk het, dan het die entrepreneurship wat binne in jou is nie na vore gekom nie. Dan het jy nie al hierdie produkte geskep nie. Nooit. Dit sou nooit nie. So ek baie baie dankbaar. En dit was baie onmenslik van hulle, van enige die corporate wêreld is maar onmenslik. En hulle het nie 'n saak gehad nie. En my skoonpa is in Oktober is hy oorlede en hulle sou vir my sê gaan hospitaal toe gaan wees by hom of enigiets nie. Hulle het vir my gesê, wel, werk tot 4:30 en dan kan jy gaan. En dankie tog ek het daai laaste 6 maande gehad waar ek elke dag daar saam met hom kon gewees het. en saam gaan hokkie kyk en gaan netbal kyk en net 'n betrokke persoon kon gewees het. En dis alles digitale bemarking. So digitale bemarking werk. Is dit 'n get rich quick scheme? Nee. Gaan jy moet werk, gaan jy jou insetting moet doen, gaan jy moet opdaag vir jou besigheid? Jy gaan definitief. 'n Koffieshop gaan nie homself run as sy baas nie daar gaan wees nie. So as jy gaan opdaag en jy gaan geniet dit. Geniet dit. Ja. Joh, baie baie dankie, Gina. Dit is so groot en baie geluk met daai fantastiese produkte wat jy geskep het en daai twee nuwe besighede wat jy geskep het uit jou Legacy Builder uit. Jy's vir ons so groot voorbeeld van hoe 'n mens die Legacy Builder program kan vat en kan leer om nuwe besigheid uit dit uit te skep. Well done. En nou, ons het ook ek het ook nog ek dink dis drie reekse kinderboeke geskryf en ons wag geïllustreer word en dan gaan ons dit ook verkoop. En dit sou ek nooit gedoen het as ek by my 9 to 5 was nie, want ons leer jou om so te kyk en om net sy werk te doen. So my kop het net hierdie jaar is 'n jaar van sukses. Dis hoe dit is. Well done, Gina. Dankie. Ja, dankie julle, dit was heerlik. Ja. Wow. Ja, so vir die van julle wat vanaand wou weet, wat kan jy doen met die program? Hoor net wat het Gina als gedoen uit hierdie program uit. Dit het haar kreatiwiteit ontlont en sy het 'n klomp nuwe produkte gaan skep uit die program uit. So ek hoop dit inspireer vir julle geweldig baie. Nou kom ons gesels gou-gou, hoe kry jy hierdie program? Kyk Gina, ek hoop Gina het vir jou geïnspireer vanaand, want blikskottel. As daar van julle is wat vanaand jou werk verloor het, jy's dalk geretrench. Jy kan dalk nie werk kry nie. Jy sit dalk in 'n moeilike situasie. Kyk wat het met Gina gebeur. Daar sê sy die minste wat sy verdien het was 27 000. En dit was al klaar baie, haar slegste maand in digitale bemarking was baie meer as wat sy verdien het by haar werk. Dankie, Gina. En kyk nou net, so as jy jou werk verloor het, this is for you. So kom ons kyk gou hoe begin 'n ou nou. Ja, it's amazing. Hoe begin jy? Jy het geen maandelikse fooi nie. Jy het inkomste strome. Jy gaan hierdie program gratis gebruik elke maand. Jy het net een keer opstelkostes, net een keer. Jy koop jou program die eerste keer, jy registreer met $39 en jy koop jou eie domein op GoDaddy om jou webwerf te host. En as jy nou benoud voel, moenie bekommerd wees nie, jou mentor en jou bemarker gaan jou help hiermee. So as jy, nou jy kan met enige een van die programme begin, maar sê nou maar net jy wil soos Gina begin met die $900 program. Wat gaan dit jou uitwerk? Jy gaan die 900 koop, jy gaan jou $39 registrasiefooi betaal, jou $38 domeinfooi. Maar hier's die goeie nuus. Hoor wat het Gina gesê? Sy het in haar eerste maand haar eerste $900 sale gehad. Klaar, haar geld teruggemaak, want jy kry 100% profijt. So haal die risiko vir jouself uit. Al wat jy moet doen is, jy moet net so gou as moontlik haar eerste sale maak en jy gaan. Want as 7500 van ons in Suid-Afrika dit doen, dan kan jy dit ook doen, verseker. So kyk hier vir Amanda Nel. Ek het spesiaal hierdie ingesit vir julle as 'n voorbeeld. My eerste week, 3 dae, 3 sales. Dankie Vader, nê? Nee? So kan jy upgrade? Kan jy byvoorbeeld moenie dink dat jy met die 900 moet begin nie. Jy hoef nie as jy nie kan nie. Jy kan met die $100 begin. Begin eerder klein. Jy kan met die 300 begin. Jy kan met die 600 begin. Jy kan met die 900. Jy kan met enige een van hulle begin. As jy later upgrade, gaan jy net die verskil inbetaal. Nou belangrik vir my om te noem, by die 100 tot by die $900 program, het jy geen maandelikse uitgawe nie. Maar die grootte, die $1400 bundle pack, hy gebruik, omdat hy 10 verskillende inkomstestrome het, gebruik hy nie die free version van System.io nie, hy gebruik die $17 version van System.io. Maar dis goedkoop, is net $17 'n maand. En as jy dit gaan meet teen jou inkomste, is dit niks nie. So jy kan altyd later upgrade. Kyk gou vir Marsha. Sy het begin met die sy sê sy het 2 sales gehad en 'n $300 en 'n $100 en toe het sy later ge-upgrade na die $900 toe. Begin klein as jy moet. Nou ons het 'n klein kort kursusie as jy vanaand skepties is en jy dink, gaan ek hierdie reg kry? Ons het 'n kort kursusie wat ons noem die baanbreker. En dis 'n uitnodiging om 'n nuwe baan te bou met 'n sessyfer semi-passiewe inkomste. Daar gaan jy leer, as jy nog vanaand voel dis oorweldigend. Binne in daai baanbreker kort kursus kan jy leer hoe al hierdie werk. As jy voel jy wil net eers toets, jy wil eers die water toets. So jy kan altyd met die baanbreker begin. Hy kos net $10. Dan gaan jy al hierdie leer oor die Legacy Builder program en oor digitale bemarking. Maar begin met 'n kleintjie, begin met die $100. Onthou, hoe vinniger jy kan begin, hoe vinniger jy jou besigheid kan opstel, hoe vinniger kan jy begin inkomste genereer. Nou $10 en dan kuier jy saam met ons in ons klas, of jy kan langer bly en geld maak. Jy kan met jou bemarker daaroor gesels en jy kan 'n semi-passiewe inkomste met hom skep. Nou waar jy 1600 of R4000 'n maand kan verdien. En dan sê julle, hierdie plan werk. So jou 3 stappe om te begin is basies net, ek gaan gou weer daaraan raak, is net basies koop jou program, registreer jou domein, stel jou webwerf op en jy kan dadelik begin bemark. En met jou eerste sale maak jy jou geld terug en jy gaan binne in profit mode in. So hierdie is 'n plan wat werk. Hoekom is dit 'n plan wat werk? Ons het dit klaar getoets. Dis klaar gedoen en duisende van ons gebruik hom elke dag. Nou hier is nou my laaste uitnodiging. Veg vir vooruitgang. Onthou net gou-gou, ons omstandighede gaan nie verander nie. Nie tensy ons iets doen nie. We've got to do something. Nou partykeer gebeur daar omstandighede wat ons in daai rigting instoot, wat ons vinniger daar uitkry. Maar die punt is net, as ons nie aksie neem nie, gaan niks verander nie. En hier kom 'n uitnodiging. So wat ek wil vra is, boek 'n Wi-Fi of 'n video call met jou bemarker wat jou uitgenooi het na hierdie klas toe. Want jou bemarker wat jou uitgenooi het, gaan vir jou help om in te skryf en hier's baie goeie nuus. Hulle gaan jou ook mentor. Hulle gaan die pad saam met jou stap en jou help om in te skryf. En elke tree wat jy gee, daar wees vir jou. So jy hoef nooit bang te wees dat jy dit nie gaan maak nie, want jy het 'n mentor wat jy kan bel, jy het 'n mentor wat jy kan vra en soos wat jy die pad stap, gaan dit al hoe makliker en makliker vir jou word. Nou, jy het jou mentor wat jou help, jy het jou e-learning lesse van Michelle O'Neil af wat amazing is. Jy het 'n Afrikaanse klaskamer, jy het 'n Engelse klaskamer wat wêreldwyd is. Jy kan nie verkeerd gaan nie. En ek wil amper vir jou sê, die enigste risiko wat hier is, is jouself. Dis net as jy nie gaan opdaag. Gina het nou so mooi gesê, 'n koffieshop gaan nie homself hardloop nie. Jy moet opdaag, maar dis vir jouself. Hierdie is jou eie besigheid. So al wat jy moet doen is, jy moet net opdaag vir jouself elke dag en jy gaan suksesvol wees. So baie baie dankie julle. Dankie vir julle tyd. As Ja, dankie. Ek wil net nog netjie sê, ek sit nou hier by my rekenaar en jy sal nie glo nie, kry ek 'n boodskap nou van Ramona af wat dis 'n scam. So ek wil net sê oor die cloned accounts en die scams daar buite. Julle wees baie versigtig. Geen digitale bemarker gaan jou WhatsApp nie, gaan jou nie invite op Facebook nie. Hy gaan nie vir jou geld vra in jou of om geld in hulle rekening te betaal voordat nie 'n video call of voordat jy nie fisies met die persoon gepraat het nie, want hier het ek nou wragtig een gekry wat vir my sê ek het vir jou 'n fantastiese geleentheid. Dit is wat ek ken haar. Dis nie 'n digitale bemarker nie. So wees baie versigtig. So jy het iemand wat jou uitgenooi het na die klas toe. Boek 'n Wi-Fi call, boek 'n video call. Onthou altyd, dis so belangrik wat Gina sê, jy moet altyd daai stem hoor en jy wil daai video call doen en jy wil met daai persoon praat. Nou wat lekker is van ons, jou bemarker gaan een van jou beste vriende word. Want jou bemarker wat jou gaan mentor, gaan saam met jou die pad stap. En dit gaan jou vriend word wat jy te alle tye kan bel en kan sê, hoorie, ek hak vas met my PayPal rekening of ek hak vas, ek weet nie nou wat om te doen of wat om te sê nie. Wat moet nou gebeur? En jy's nooit alleen nie. Nou daar's baie ouens daar buitekant daar's baie scams daar buitekant. Onthou altyd, die goue reël is, jy moenie met iemand praat wat vir jou teksboodskappe stuur net nie. Jy wil kan bel en hulle moet die foon antwoord. Jy wil 'n video call hê, jy wil 'n Wi-Fi call hê, jy wil 'n website sien. As hulle nie 'n website het nie, dan gaan jy ook wonder oor hulle. So, daar's hy julle. Ek hoop julle gaan daai bemarker kontak en met hulle reël. En dankie, dankie, dankie vir al julle tyd vanaand. Dit was so lekker om saam met julle te kuier en hoop ons sien vir julle binnekort in die online space. Dankie, Renet. Dankie, Gina, jy was 'n ster.